Goeiemorgen. Daar is so baie dinge in die lewe wat my tot struikeling en tot val kan bring. So baie dinge in die lewe wat my ondergang kan beteken. Dinge wat ek sê of dinge wat ek doen, dat ek nie altyd rekening hou met wat behoort te wees nie, maar my eie kop volg en eie keuses uitoefen. En nou dan kan ek nie oor die hekkies in die lewe kom nie, dan struikel ek en val. Die vraag is dan in hierdie oggenduur, wat moet ek doen om nie te val nie? Wat moet ek doen om in hierdie lewe staande te bly? Wat is nodig om 'n gelukkige, welgetroostsalige lewe te hê? En hierop gee die Spreuke skrywer die antwoord. In Spreuke hoofstuk 4 is daar 4 sake wat hy noem wat belangrik is. Die eerste is, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Die hart is die bron van die lewe. Uit die hart kom die mooi of die lelike na vore. En daarom sê die skrywer, bewaar jou hart, laat die goeie, die mooi uit hierdie hart, uit die oorsprong van die hart, uit die bedoeling van die hart kan kom. Belangrik dat ons hart skoon sal wees. Belangrik dat ons uit die diep put van ons hart die mooi dinge na vore sal bring. Die tweede saak waarna hy verwys is die volgende. Verwyder van jou die valsheid van die mond en hou ver van jou af die verkeerdheid van die lippe. Ja, die mond en die lippe het al baie mense tot 'n val gebring. Die mond en die lippe het al baie moeilikheid in die lewe veroorsaak. Die mond gebruik ons so dikwels verkeerd en dan is ons na die tyd spyt dat ons verkeerdhede verkondig het, die verkeerde dinge gesê het, met valshede gekom het. Die Spreuke skrywer sê, hou die verkeerdhede ver van jou mond en ver van jou lippe. Dit moenie oor die uit die mond en oor die lippe kom nie. Die derde saak, laat jou oë reguit kyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Die een woordjie wat hierdie saak beklemtoon is die woordjie fokus. Fokus op dit wat belangrik is in die lewe. Hou jou oë reguit op die dinge wat vir jou belangrik is en waarvan jy weet as jy dit doen, jy nie sal struikel nie. As jy gefokus is op die standvastighede van die lewe, op die waardes en die norms van die lewe, dan kan jy nie tot 'n val kom nie. En die laaste saak, maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Hoe ons loop, van waaruit ons kom en waarna toe ons op pad is, is tog ook 'n belangrike saak. As ons in die duister wandel, gaan ons uiteraard struikel en val. As ons met die dinge van die duisternis besig hou, dan gaan ons nie die struikelblok op ons lewenspad sien nie. Hou jou voete stewig en vas op die lewenspad wat Christus vir jou gebaan het, waarvan hy homself sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Geliefdes, vir hierdie oggenduur is daar 4 belangrike sake om te keer dat ons struikel of val. Bewaar jou hart, hou die goeie uit die hart en bring dit na vore, haal dit uit die hart, uit die oorsprong van die hart en bring die goeie na vore. Die tweede saak, hou valshede en verkeerdhede ver van jou lippe af, ver van jou mond af, sodat jy nie dalk iets sê waaroor jy later spyt is nie. Die derde saak, wees gefokus, fokus op waardes, op norms, op die vaste fondamente, op die beginsels waartoe Christus ons gebring het, hoe hy ons oor daardie beginsels geleer het. En die laaste saak, laat jy so wandel, laat die tree van jou lewe so geneem word, dat jy in vastigheid lewe op die weg, die waarheid en die lewe, Jesus Christus. Kom ons bid saam. O Heere, gee vir ons die suiwerheid van hart, dat ons uit die oorsprong, uit die diep binneste van ons hart die goeie na vore bring. Laat ons keer en weer, laat die slegte oor ons lippe kom, dat ons nie uit ons mond oor ons mond bring wat verkeerd is en wat seer maak nie.
Ook so, Here, help ons, dat ons gefokus sal bly op die dinge wat U vir ons gesê het, belangrik is in die lewe. Jy moet die Here jou God lief hê, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself, die oë gevestig op Jesus Christus ons Here, en gee dan ook Vader, dat ons sal wandel op die weg, die waarheid en die lewe, Jesus Christus. U naam ter ere, Amen.